Goeienaand en welkom hier by ons Bruyn familie om die tafel se Woensdae aan DBS. DBS staan vir Discovery Bible Study en ek hoop jy het jou gesin of jou kinders wat grappies maak hier om die tafel, om saam met ons te DBS, jou koppie koffie of thee of 'n glas water en lekker saam met ons om die woord te kuier. En as jy alleen is, weet ons dat Jesus is by jou en dat jy deel kan wees van ons samesyn ook en baie welkom vir elkeen wat ingeskakel is. Eerste gaan ons begin deur te vra, waarvoor is jy dankbaar? So, los vir ons in die kommentaar blokkie om te sê waarvoor is jy dankbaar. Ons hou daarvan om na die tyd te gaan kyk. Ons begin by Ananya. Waarvoor is jy dankbaar? Wag, ek sal begin. Ek is dankbaar sy het klaar haar kamer uitgesorteer. Hy's nou weer netjies. Dankbaar ek kon klaar maak met my kamer. Ek is dankbaar dat ek my kamer ook kon oorwen. My ma sê ons gaan goed skuif en alles en ons het en nou is ek baie dankbaar daarvoor. Ek is ook dankbaar vir my kamer dat Betty se bankbed in my kamer kon kom en ja, alles netjies is. Ek wil net sê ek is ook dankbaar vandag vir ouma en oupas. So, ouma en oupa, as julle kyk, sy is dankbaar vir julle. Kyk, ek is dankbaar, ons kon volgende weer 'n bietjie gaan fietsry het. So, my bene het dit dom gehou en my heup en my maar nie. Oud word nie vir sissies nie, maar ja, dankbaar daarvoor. So. Aanbidding. Jy doen van sy aanbidding. Ek doen nie aanbidding. So, kom ek doen nie aanbidding. Ek het 'n bietjie iets anders in gedagte rondom aanbidding. My gedagte is, ek wil 'n vraag vra. Wat is vir jou seker? Soos hulle die spreekwoord wat sê, 'n ding staan se paal bo water. Dis vas, dis seker. Jy is verseker van daai sekerheid. Wat? Dit is in die lewe seker. Ja. Frames per second het nou lekker geval, so ek hoop almal is nog ingeskakel, maar waaroor is jy seker? Verseker in die lewe. In die lewe, oor die algemeen. Ja, ja. Waarvoor is jy seker? Maar hoe bedoel papa? Waarvoor is jy seker? Seker dat ek nie aangeneem is nie. Okay, Ananya is seker sy is nie Nee, aangeneem. ek maak net 'n grap van mamma en pappa nou die dag gespot en gesê, "Dit staan nou die tyd met my 21ste vir my ja, nee. Dis nog nie, dis nie wat ek wil sê nie." Jy mag net die pastorie vra. Okay, het iemand al 'n antwoord? Ek is seker dat ek seker is dat ek doodseker is dat hierdie drie is my en jou kinders. Okay. Ek is seker dat papa my papa is en mamma my mamma is. Okay. Ek is seker dat ek gaan goed doen hierdie jaar in my skoolwerk. Okay. Want jy werk op jou eie of hoekom? Speak it into existence. Ja. Wat dadelik by my opgekom het, was dat ek seker is van buite daarvan dat mens baie keer deur moeilike tye gaan of moedeloos is of selfs twyfel, het ek nog nooit gevoel dat Jesus nie lief is vir my nie. En so daarvan is ek seker en iets anders wat by my hart opgespring het dadelik, was dat ek seker is dat ek familie het en nie net noodwendig bloedfamilie nie, maar mense wat hier ook oor my pad stuur wat later familie word. Dis 'n geestelike familie. Ander ding wat ek seker is dat Jesus leef. Selfde. Papa,
Ek is seker daarvan, doodseker daarvan. Ek het 'n sekerheid in my hart dat Jesus ons een van die dae kom haal. En een van die dae is ook nou 'n relatiewe begrip, maar Hy gaan ons weer kom haal. ja. So, een van die dae kan oor 10 jaar wees, kan oor 15 jaar wees, Maar maar hy kan dit môre wees. ja, maar ek is seker. Ja, en soos Marijke sê, dit kan vir jou môre wees, want Jesus jou kom haal. So, ons is seker daarvan, almal is seker daarvan. Ek het nog nooit iemand ontmoet wat vir ewig lewe nie, so ons is seker in ons harte, hy gaan ons kom haal. Goed. Enige iemand met 'n getuienis in die sin van wat ons laasweek hanteer het. Wie kan nog onthou wat ons laasweek hanteer het? Mama het nights, sy lees af. Sy het ons weer geskryf. Ons het Psalm 4 vers 6 en 7 gedoen. Dit was oor waar Jesus met sy disippels gepraat het en Nee, dit was Nee, die dit was die vorige een. met die graan en die Ek goedjies. dink hierdie een was Laas ek sin was. Daar is self-confidence, om 'n confidence in Christus te hê, 'n confident trust, om jou vertroue in die Here te plaas. To confidently trust in God. Want ek 2 weke terug na my laas ek. Ja, ek het nog 'n ander Psalm ook aangehaal, Psalm 118 vers 8 wat sê plaas my vertroue in die Here, nie in mense nie. So, daai Ek sal Psalm. maar 2 weke terug Efesiërs ook aangehaal, was dit laasweek, papa Ephesians 18 ook sê. Verlig die oë van ons verstand. Dat was verlede Dit is week. verlede week gewees, ja. Ok, enigiemand getuienis van verlede week se vers wat jy gaan toepas het. Elkeen iets gesê het, jy neergeskryf wat elkeen gesê het. Ek het nie meer geskryf wat elkeen En julle sal nou sien, ons twee se plek is leeg daarso, my broer en sy vrou. Ons mis hulle. Mis hulle en vir klein Lief, hulle is terug Pretoria toe. Dis 'n getuienis. Ons het gebid daai spesifieke Woensdag aand dat hulle sal kan terugry. Ja, Die Vrydag en die Donderdag aand het hulle toe vergunning gemaak. vergunning gemaak vir mense om terug te kom by hulle primêre woning. So daai getuienis en daai gebed is beantwoord en dis 'n getuienis dat hulle kon terugkom by die huis. En die Here het voorsien vir hulle in finansies om ook terug te kom by die huis Ja, sonder dat anonieme finansiële bydrae vir hulle gemaak om terug te kom by die huis. So dis 'n groot getuienis. korrek. Ja, ek sien. Jy het 'n getuienis. Jy het O hierdie ja, ek het hierdie week klere gekry by Tannie Tessa hulle by Luko. 2 slaap stelle slaapklere. Ja, stelle slaapklere. Waarvoor ek baie dankbaar is. Nou het ek net klere om te dra. En 'n puma top. En 'n tomato. Dankie Luco. Dankie Luko. Nog iemand? Niemand nie. Okay. Goed, ons lees vanaand Romeine 8 vers 35 tot 39. Wil jy eers van ons lees? Ja. Okay. Kan iemand keer dat Christus lief is vir ons? Nee, nooit nie. Niemand kan dit keer nie. Nie wanneer ons swaar kry nie wanneer ons bang is nie wanneer mense ons verdruk nie wanneer ons honger is nie wanneer ons niks klere het nie wanneer ons vyande het nie wanneer mense ons wil doodmaak nie. Dit is soos daar in die Ou Testament geskryf is. Mense hou aan om ons dood te maak, omdat ons aan U behoort. Hulle maak of ons slagskape is. God is lief vir ons. Daarom wen ons altyd wanneer al hierdie slegte dinge met ons gebeur. Ek weet een ding, God is lief vir ons. Christus Jesus, ons Here, het dit vir ons gewys. Daar is niks wat God se liefde kan wegvat van ons nie. Nie die doodmaak nie, Nie die dood nie. nie die dood nie, niks wat lewe nie,
nie engele nie. Niemand en niks wat oor die wêreld wil regeer nie. Niks wat nou daar is nie. Niks wat later daar sal wees nie. Niks wat sterker as mense is nie. Niks bokant die aarde en niks onder die aarde nie. Niks en niemand nie. Amen. Okay, ek lees vanaand uit die Amplified. Met hartjes. Cool. Ja, bietjie iets anders. Who shall ever separate us from the love of Christ? Will tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or danger or sword? Just as it is written and forever remains written, for your sake we are put to death all day long. We are regarded as sheep for the slaughter. Yet in all these things we are more than conquerors and gain an overwhelming victory through him who loved us, so much that he died for us. For I am convinced and continue to be convinced beyond any doubt that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor things present and threatening, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor any other created thing will be able to separate us from the unlimited love of God, which is in Christ Jesus our Lord. Ek lees in die vertaling Afrikaans 83. Wie kan ons van die liefde van Christus skei? Lyding of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard. Daar staan immers geskrywe. Dit is oor U dat die dood ons dag vir dag bedreig, dat ons soos slagskape behandel word. Maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe of engele of magte of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. So, wie gaan ons die storie oor vertel? So Marian gaan ons die storie oor vertel. Verduidelik hoekom het ons die storie oor vertel? Ons vra hoekom ons vra of vertel die storie oor. As mens iets lees en jy wil dit graag met iemand deel, dan is dit maklik as ons geoefen het om dit te doen. So, as ek vertel 'n storie lees en ek toets of sy geluister het en verstaan wat ek gelees het, dan vra ek vir haar, vertel vir my die storie oor in jou eie woorde. So môre as jy iemand in die straat raakloop of as iemand by jou kom en sê, joh, al die dinge wat ons nou tref, dit is so moeilik en waarvan is 'n mens seker, dan kan mens sê, maar weet jy wat, in Romeine staan, dat een ding waarvan ons seker is dat niks ons kan skei van God se liefde nie. En dis hoekom dit nodig is dat mens die storie vind. So jy kan ons die storie oor vertel. Okay, dan gaan dit net ek is in die storie doen. Gaan niemand anders die storie Nee. doen. Dis baie lelik. Jy sien, ons moet dit oefen. So sy sê nou ons moet dit oefen, maar nou mag die ander dit nie oefen nie. Ons het al die vorige weke geoefen. Oefen, ja. Okay, sy eerstens, sy vra die vraag, wie kan ons skei van die liefde van die Here? En dan sê hy niks nie, en dan noem hy 'n lys van name of lys van goeders in daai tyd wat in daai tyd van toepassing was. So jy kan ewen dit nou van toepassing maak op ons tyd waarin ons nou leef. So absoluut niks nie. Hy het gesê geen engele, geen magte, geen dood, geen niks kan ons skei van die liefde van die Here nie. En dan sê hy in daai gedeelte, hulle word so slagskape gelei na dood, of hulle word gedood vir die Here, en op hierdie stadium word ons dan nie gedood vir die Here nie. Daar is ander plekke waar dit wel gebeur, en dan herhaal hy weer, nie herhaal nie, hy sê dan, maar in al hierdie dinge, dis nou die dinge wat hy net voor dit genoem het, is ons meer as oorwinnaars deur Christus wat ons lief gehad het en lief het. En dan sê hy beklemtoon dit af, die storie beklemtoon dit. Ek is seker daarvan, niks kan ons skei van die liefde van die Here, of lengte, of breedte,
daar's absoluut niks wat ons kan skei van die liefde van Jesus Christus nie. So, ja, daar's dit oor vertel. En Anja gaan dit ook vir ons oor vertel. Anja. Ja, ek begin deur 'n vraag. Wie sal ons kan skei van die liefde van Christus? En dan is daar opsies, ook maar eintlik 'n vraag van wat kan ons skei, soos byvoorbeeld tribulation, en ons woord kan ek maar wat is die regte woord? Wat? Daai soort beteken vir my dan oorlog. O, swaar. Ja. En so ek begin eers eintlik met 2 vrae en dan praat dit oor wanneer ons as so skape is, wat we are regarded as sheep for the slaughter. En dan praat hy van waar ons meer as oorwinnaars is en dan weer met al die goedjies, diepte, hoogte, engele magte, al die goedjies, niks sal ons kan skei van die liefde van die Here nie. En dan die laaste versie is net weer eens 'n sekerheid dat God se liefde altyd daar sal wees. Dina, wat is vir jou uitgestaan? En wat gaan jy daarmee maak? Dit staan vir my uit dat God is lief vir ons en hy sal altyd vir ons lief bly en no matter what. En wat ek daarmee maak is ek sal dit onthou, ek sal dit nie vergeet nie en ek sal vir anders vertel God is lief vir jou. Goed. In die Engels het op 'n stadium gesê, sekerheid met geen twyfel. Ek het dit nou net vinnig in Afrikaans neergeskryf. For I am convinced and continue to be convinced beyond any doubt. So hy het gesê, ek is seker en ek sal bly seker wees sonder enige twyfel. Ten spyte van al hierdie goed wat ons in die oë staar en baie van daai dinge is dalk nie nou in vandag se lewe van ons op toepassing nie, maar daar is mense wat in hongersnood is, daar is mense wat in vrees leef, daar is mense wat angstig is oor hulle toekoms hier op aarde, nie my toekoms in die ewigheid nie, maar my toekoms hier op aarde. Maar ten spyte van al hierdie dinge, is God so lief vir ons, dat hy sy seun gaan stuur om ons te kom haal. En dis waarin ek sal vashou, wanneer ek twyfel, en wanneer ek moedeloos is. Wat vir my uitgestaan het, was daai we are more than conquerors and gain an overwhelming victory through him who loves us. En ook daai wat mamma nou gesê het, for I am convinced and continue to be convinced beyond any doubt. En wat hy ook hier sê in die Engels, hier so in vers 39, praat hy dan oor nothing will be able to separate us from the unlimited love of God. Daai unlimited woordjie was vir my baie mooi. Wat ek daarmee sal maak is, dit is my mooi dat ek het nie geweet hierdie gelees enigstens voor die tyd nie. Ek het dit eers gelees toe ons nou laai was en by die DBS so. En ek het met die worship gedeelte gesê iets waar ek seker is Jesus se liefde. Dat maak nie saak waar ek al gegaan het, het ek nooit getwyfel dat hy lief is vir my nie. Ek het al vrae gehad en gewonder, maar ek het nooit gewonder oor sy liefde vir my nie. En dit was nogal vir my bevestiging op wat ek gesê het. En wat ek daarmee sal maak is, ek sal regtig vir die Here vra dat daardie liefde wat hy aan my altyd bewys dat as ander mense my sien en met my te doen kry, dat daardie Jesus liefde meer na vore sal kom. Wat vir my uitstaan het was dat God se liefde nie skeibaar is van ons of nie. En party mense dink nog steeds, okay, maar hoekom het hierdie gebeur? God is nie lief vir my nie, maar in hierdie versie noem hy al hierdie dinge en dan sê hy ook nog niks anders kan ons skei van God se liefde nie. So wat ek daarmee sal maak as
iemand twyfel of as iets met 'n persoon gebeur het en hy sê okay nee, maar God is nou nie lief vir my nie, dan sal ek vir hom die vers gee om te gaan lees en dat hy nie sal twyfel nie. Die vertaling wat Ananya gelees het waar hy praat van the unlimited love, dit het vir my uitgestaan. En hoekom het vir my uitgestaan het is, ek wil 'n voorbeeld doen. Ons as mense is geneig om as jy vir my goed is, dan sal ek vir jou goed wees. Of as jy vir my dit doen, dan sal ek dit vir jou doen. Ons het die en daar praat hy van just unlimited love. Dit is nie, daar's nie 'n beperking daar rondom nie. En tog het Jesus gesê en kom sê vir ons dat dieselfde liefde wat hy bewys het, hy sê ek gee julle 'n nuwe gebod, dat jy die Here jou God moet lief hê met jou hele hart, met jou siel, gees en verstand. En dan die een wat daaraan gelykstaande is jy met jou naaste lief hê soos jouself. So, ek dink nie ons het 'n verskoning nie. Weereens, ons as mense is geneig om mense lief te hê in die mate wat hulle jou lief het. So as iemand jou graai of as iemand vir jou moeilikheid gee, dan is jy geneig as mens om terug moeilikheid te gee. En dis nie hoe dit moet werk as kind van God nie. Ons moet daai unlimited love gee. So, ek dink is 'n groter uitdaging vir my persoonlik, omdat ek 'n roos is. En 'n roos het die geneigtheid dat hy baie keer reguit kan wees. So, om nie so reguit te wees nie, en ook om mense met daai absolute liefde van Jesus te hanteer. Dit is my, sit ek daarmee wil maak, wat dit vir my uitgestaan het. So, ons wil graag van jou weet, wat beteken die vers vir jou, en wat gaan jy daarmee maak? Ek het neergeskryf gebedsversoeke in die algemeen is dat ons as gelowiges sal bid, dat ons almal, alle kerke, gemeenskap van gelowiges, gouer as wat die regering beplan vir ons om by mekaar te kom, sal by mekaar kan kom, om daar die fellowship te hê wat nodig is. Ek het ook genoem dat ons sal bid vir geregtigheid in ons land. En ja, ek dink ons moet regtig vanaand vir families bid. As gevolg van 'n gesprek in hierdie week en oor ouers wat ontstel is oor die departement van onderwys en die onderwysstelsel wat so swak is en skole wat nie online kan klasse aanbied nie. Weereens is dit my asof die mensdom net wil beheer neem en beheer in hulle eie hande wil neem en hulle is so goed en hulle is on top of it van tegnologie en on the edge en vooruitgang en sukses en bly die sukses leer klim. En dat families en mense dit sal besef, ja, die Here het vir ons talente gegee en ons kan dit ontwikkel, maar die Here het dalk vir jou kind 'n talent gegee om te skilder of met sy hande te werk, iets te bou en ontwikkel dit in hierdie tyd waar julle as gesinne by die huis saam kan wees. Ontwikkel 'n nuwe liefde vir iets, 'n nuwe stokperdjie, nuwe waardes. Life skills. Lewensvaardighede, leer vir jou kind waardes en lewensvaardighede en bou verhouding en beheer en hulle wil God is die beste en laat hom toe om vir jou te wys, hoe kan jy die beste wees vir hom? Ja, regen met 'n nuwe life skill ontwikkel. Maar net nooit toegelaat om graag te sien. Toegelaat? Ja, Die die volgende ding is, life skill wat hy moet leer is om goed te boer. Hy is te bang om goed te boer. Want ek kan God is my help vandag. body. En hy kan boer, maar hy is te bang om te boer. So Ja, hy- kyk, te van 'n groot gat en dan neem ek Jy het hier op. nie dit gesê. So dan van vakansie vir my omdat ek nie meer op Ek kan het gesê hê. probeer is die beste gewees. So sal Okay, dankie. Kom ons sluit ons oor om dit. Mense in die lokasie wat nie huiswerk kan doen, wat nie daar goed kan dink nie. Vir die skool sal kry om skool toe te kan kom. Ek weet nie. Ja.
Ons harte en ons gedagtes kan vas. Geen slaad, niks van ons eie staan hê dat U ons as U kinders weer gaan kom oordeel en een is wat gebede beantwoord. Vet en hierdie gebedsversoeke wat ons neergeskryf het wat by U bekend is, voor die voete kan bring. Onkant nie, niks land, elke dorp, elke stad val, Here Jesus. U is bewus van alles en daarom weet ons, U kom ons en vra spesifiek vir ons en dat ons vra elke ras en nasie, volk en taal. U wat ons gemaak het as wesens wat moet connect, wat sosiaal moet verkeer, wat mekaar nodig het, wat fellowship moet hê, as ons nou van gelowiges om saam te kom, om saam U na ons land of regering sal stil word, Here, en dat ons en sukses van onderwys en my kind, en Here, dat ons net sal stil raak in hierdie tyd en net sal hoor by U, wat is dit nodig? Wat is nodig vir ons om in ons gesinne en ons families en ons verhoudings weer vas te maak, waardes, beginsels, Here, woordwaardes, die basiese dinge weer te kom vasmaak in ons lewens, Here Jesus. En Here, ons identiteit lê nie in ons beroep nie, ons identiteit lê nie in ons huis waar ons bly nie, ons identiteit lê nie in ons toekoms nie, Here, ons identiteit lê in U, en dat mense dit net in hierdie tyd sal besef, Here Jesus, dat mense hulle waarde en hulle identiteit in U sal soek, en nie in wêreldse standaarde en tegnologie en wat ook al nie, Here Jesus, dat dit te wees, Here, maar dat ons, soos daardie skrif ons leer, dat ons skatte vir ons in die hemel sal bymekaar maak, en nie op hierdie aarde waar moed en rus dit kan verneel nie, Here, dat ons gefokus sal wees op U, en nie op 'n wêreldse sisteem nie op 'n wêreldse standaard nie, Here, maar op U standaard, U woord, wat ons lei. Dankie, Here, ook dat ons kan bid en vra dat U kinders en minder bevoorregte mense sal bystaan en sal seën ook in hierdie tyd, en hulle sal beskerm en vir hulle die nodige resources, die nodige dinge wat hulle nodig het om te kan bly, ons dit by U voete kan los, en dat ons weet, U antwoord gebed, Here. Ons eer U daarvoor, ons dank U daarvoor in Jesus naam. Dankie vir U liefde, wat oneindig en onvoorwaardelik is. Ons loof en ons eer U naam daarvoor. Amen. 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 Ons hoop jy het lekker saam met ons gekuier, en ons hoop julle gesels nog bietjie daaroor, en dat julle nuwe waardes en nuwe vaardighede in julle menswees, julle identiteit sal vasmaak, en ook in julle as gesinne en families. Geniet julle aand verder. Amen.